kinders van God, prys die Heer, prys die Heer. Al die kinders van God, prys almal die Heer. Verbly julle, want Jesus kom, die dag breek aan, dan gaan ons saam. Verbly julle, want Jesus kom, wees bly, wees bly, wees bly. Al die kinders van God, loof die Heer, loof die Heer. Al die kinders van God, loof almal die Heer. Verbly julle, want Jesus kom, die dag breek aan, dan gaan ons saam. Verbly julle, want Jesus kom, wees bly, wees bly, wees bly. Al die kinders van God, prys die Heer, prys die Heer. Al die kinders van God, prys almal die Heer. Verbly julle, want Jesus kom, die dag breek aan, dan gaan ons saam. Verbly julle, want Jesus kom, wees bly, wees bly, wees bly. Daar sê, jy kan die sitplekke inneem, en dan gaan ons die Bybels oopmaak van môre, potensieel by 2 gedeeltes. Dit gaan net afhang van hoe vinnig alles loop. Maar die eerste gedeelte wat ons dan lekker saam gaan lees, vind ons in Lukas hoofstuk 12. Nou meeste van die Sameltos is nou nie in die boek Samuel nie, net omdat die kinders so 'n spesiale dag het, wil ons ook so bietjie spesiaal op hulle vlak bietjie praat. En ek wil vandag, ek wil nie sê is 'n kinderdiens nie, maar ek wil sê dit is 'n eenvoudiger diens, en dit gaan beteken dat almal dit makliker verstaan, en selfs die kinders. Maar, dis nie te sê as jy dink iets is eenvoudig, jy loop met dit huis toe nie. So kom ons kyk wat sê die Here Jesus in die Bybel, in Lukas 12, vanaf vers 13, die vertaler sê dis 'n gelykenis van 'n ryk dwaas. Nou wie weet wat is 'n ryk dwaas? Want ryk dink jy outomaties aan geld, dwaas dink jy aan iemand wat eintlik nie weet wat hy doen nie. Nou mens ken nie baie ryk dwaase nie, want meeste mense met geld het geld vir 'n rede. Een, hy is of bitterlik synig, en jy kry sulke mense, hulle staan in bedel, maar hulle het geld, maar hulle weier om geld uit te gee. So geld maak hy bymekaar, en hy eet net die kos en dit wat hy in. Nou, mense kan dit seker 'n ryk dwaas noem. Maar die Bybel het ander terme en ander terminologie wat hy partykeer gebruik. En ek wil vanmôre 'n eenvoudige boodskap aan die kinders bring. Maar ek wil hê daai boodskap moet so treffend wees dat die ouer mense wat hier sit, dalk net 'n bietjie introspeksie doen. En moet nou nie jou buurman meet, of jou vrou, of jou pa, of jou ma nie, of die kinders hier voor jou nie, maar kom elke ou meet homself aan die woorde wat Jesus gebruik, deur 'n gelykenis te gee. En nou wil ek vir julle sê, wanneer mense gelykenis lees uit die Bybel uit, is dit gewoonlik vir een doel. Dit het een doel voor oë. Daarom kan ons potensieel nog 'n gedeelte saam met dit lees. Maar kom ons kyk wat sê die Here vir ons in Lukas 12 vers 13. En een van die skare sê vir hom, Meester, sê vir my broeder, dat hy die erfenis met my moet deel. Maar hy antwoord hom, mens, het jy my as regter of deler oor julle aangestel? En hy sê vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die hebsug, want iemand se lewe bestaan nie uit oorvloed van sy besittings nie. Toe vertel hy hulle hierdie gelykenis. Nou wil ek net hier vir 'n oomblik terugbring. Mens lees baie keer dinge in die Bybel, dan verstaan jy nie altyd, ja, wat gaan nou aan nie? Waar is hulle nou? Nou weet u, die Here Jesus is besig om met die mense te praat oor wie gevrees moet word.
Hy begin hierdie hoofstuk en hy sê, wie moet gevrees word? Waarom moet jy God vrees? En terwyl die Here Jesus besig is om vir mense te sê, wie en waarom jy moet vrees, soos wat jy vir jou kind by die huis sê, pas op vir die slang, pas op vir die kragboksie, pas op vir skelms, pas op vir sprinkane en skorpioene. Ewe skielik hier uit die gehoor uit, kom 'n ou en sê, Jesus, sê vir my boetie, hy moet sy erfdeel met my deel. Yes. Aandag afleibaar. Jesus is besig om die mense te leer. Waaroor is hierdie ou, nou kom ons bring dit terug, want ons verstaan nie altyd nie. Waarvoor is hierdie man bang? Hy is bang, sy boetie deel nie die geld met hom nie. Dit is waaroor hy bang is. En die Here het net vir hom gesê, vir wie jy moet bang moet wees. Waarom jy moet bang wees? Wie God is. Nou kom die Here Jesus, nadat hierdie ou sê vir my boetie, hy moet die erfdeel met my deel. Hy sê nie, sê vir my boetie, hy moet die laste van my pa se dood deel nie. Hy moet die bates van my pa se dood deel. Nou vir die kinders wat hier sit, min kinders is opgewonde oor dit. Maar kom ons luister vir 'n oomblik wanneer 'n mens na Jesus toe kom en hy sê vir Jesus, sê vir 'n persoon om met my mededeelsaam te wees. Want ek meen as ons met kinders praat en jy gaan onwillekeurig na kinders toe op 'n kind se vlak en jy gee vir een kind 'n slab chocolates en jy gee vir 'n ander kind niks, het 'n kind die vermoë om sy slab chocolate alleen op te eet, dat die chocolate oor sy gesig afloop in sy nek in, sonder om vir die ou naby hom 'n blokkie te gee. Alhoewel hy hom vra, as jy my nie glo nie, kom ons gaan skool toe. En dan gaan koop jy vir 'n kind, jy gee vir hom 'n sak sweets en sê vir hom dis joune, jy hoef dit met niemand te deel nie. Hy sal daai skoolterrein plat loop, die rugbyveld oral, hy sal vir niemand niks gee nie, want iemand het vir hom gesê dis syne. Is dit hoe ons kinders grootmaak? Nee. Ons leer hulle om mededeelsaam te wees. Ons leer hulle om sekere dinge te doen. Nou kom Jesus en iemand nader hom en wil sy broer manipuleer deur Christus om iets vir homself toe te eien. En nou kom die Here en hy leer vir ons iets. En nou maats, dis waar julle nou moet begin luister. Toe vertel hy met 'n hoofletter hierdie gelykenis. 'n Ryk man se grond het goed gedra. Nou net om dit te verduidelik vir die kinders. Hoe lyk grond wat goed dra? Is dit 'n klomp muurtjies wat daar met 'n klomp goed rondloop en hierdie grond dra goed? Wat is dit? Wat beteken dit? Wat beteken grond wat goed dra? Dit beteken die grond is vrugbaar. Wanneer jy ietsie plant, dan groei dit goed en dit vermenigvuldig. Wat beteken vermenigvuldig? Dit beteken om baie meer te word. As jy 1 millipit plant, dan kom maar 32 millipitte op. Of 100voudig, dan dra daai millie 3 koppe, of selfs 4, en dan dra hy 4voudig. Dit is goeie vrug. So daar's 'n ryk man en sy grond by sy plaas het groot vrug. En toe hy plant, toe sy oes enorme groot. En die Here sê dis 'n ryk man. Wat gebeur in vers 17? En hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Hy vra homself toe 'n eenvoudige vraag, wat gaan ek doen? En hier kom dit vers 18. Toe sê hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou. En ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. Dit klink na 'n rein en 'n suiwere en 'n opregte plan. Hier's 'n boer, hy het mooi geplant en die oes kom op en hy sê, hierdie oes is groot. Waar gaan ek al hierdie goed bære? Ek gaan my skure afbreek en ek gaan nuwe skure bou om hierdie groot hoeveelheid goeders te kan bevat. En hy gaan al sy opbrengste insamel. En nou kom vers 19 en dis eintlik waar die probleem inkom. En ek sal vir my siel sê, nou wie het al met sy siel gepraat? Ons doen dit gereeld. Die probleem is wanneer hy antwoord.
Hou asseblief aan om met jouself te praat, maar die oomblik as jy jouself antwoord, bel my. Of gaan sien iemand. Want dis wanneer dit gevaarlik raak. Dis wanneer, en veral as jy stemtoon verander, wanneer jy met jouself praat. Ek praat soms met myself, maar as jy dieselfde stemtoon, dan sê ek myself, hou nou op. Want die eie ek wil altyd op daai kroon klim. Maar vers 19 begin die probleme opsyfer. Vriende, is daar fout om ryk te wees? Is daar fout om 'n gesonde oes te hê? Is daar fout om planne te maak om jou skure te vergroot, om dit wat God jou gegee het mee te verberg? Daar's nie fout nie. Maar nou kom vers 19. En ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas. In hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis, en wat jy gereed gemaak het, wiesin sal dit wees? So gaan dit met hom, wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is in God nie. Net tot sover die woord van die Here. Kom ons dink vir 'n oomblik oor hierdie gelykenis. So gaan dit met iemand wat ryk is, maar wat nie ryk is in God nie. Ons leer ons kinders, julle moet goed doen met die eksamen, julle moet goed doen, en ons gee vir hulle belonings. Vriende, is die belonings wat hierdie kinders vanmôre hier by hierdie tafel ontvang het, meer werd as die skatte in die hemel? Is die sweeties, die trofees, die sertifikate met hulle name op, wat eintlik niemand weer kan vat nie? Dit het hom toegekom. Dit is syne. Beteken daai sertifikate, daai sweeties, die persentjies, beteken dit meer as dit wat hulle geleer het? Wat is die belangrikste van godsdiens? Wat is die belangrikste van die lewe? Ek het nou daai bevoorregte plek om 'n 17-jarige te hê. Nou 17-jariges, ek weet nou nie of jy weet nie, maar hulle is almal hier na matriek se kant toe en hulle is op pad. En jy leer 13 jaar lank in my geval om matriek toe te gaan, sodat jy 'n sertifikaat kan kry. En alles wentel rondom daai sertifikaat. Dit wentel rondom dit wat jy moet bereik. Nou sou jy sê dis goed vir 'n kind om goed te doen in matriek. Wie sou sê dis goed? Ek sê dis goed. Is dit die alfa en die omega? Wat baat dit jou siel om 7 A's of 13 A's of 12 A's in matriek te hê? En God sien jou aan as 'n dwaas. Kom ons besoek vanmôre die realiteite. Elke mens wat hier sit vandag het 'n begroting. Of jy nou daarvan hou of nie, het een. Jy kan sê ek weier, ek het nog nooit 'n begroting in jou lewe gehad nie, maar ek sê nou vir u het 'n inkomste. Daai inkomste kan SASSA wees, daai inkomste kan 'n salaris wees, daai inkomste kan wat wees. Maar iewers in jou lewe het jy iets gedoen om dit te bekom. Maar as jy na die Bybel gaan kyk, dan kom jy agter, daar's mense wat net, wat leef vir geld. Daar's mense wat leef vir sukses. Daar's mense wat leef net vir hulle kinders. Daar's mense wat leef net vir 'n suksesvolle besigheid. Hoe baie mense ken u, of hoeveel dames ken u, wat leef vir 'n suksesvolle huwelik? Hoeveel mense se ambisies is daar om die beste landsburger in Suid-Afrika te wees? Kom ons kyk 'n bietjie. Die Bybel sê, jou dwaas, vanaand sal jou siel van jou geëis word. Jy sal doodgaan.
Nou ek het vir u baie slegte nuus in die kerk vandag. Ons gaan almal doodgaan. Ons gaan almal doodgaan. En as jy regtig bevoorreg is, gaan jy die wederkom sien, dan gaan jy dalk nie doodgaan nie, maar dan gaan jy in 'n oomblik, in 'n oogwink verander word. Maar die feit van die saak is, ons word gebore met 'n doel, en die doel is om dood te gaan. Dis die finaliteit van hierdie liggaam. Ons word gebore en ons gaan skool toe en hulle leer ons lees en skryf en hulle vertel ons hoe hard ons moet werk en hoe oulik ons moet wees, want ons moet hierdie skatte jaag, ons moet hierdie dinge bymekaar maak, en hierdie ryk man maak al sy goed bymekaar, en toe hy al sy goed bymekaar gemaak het, toe sê hy vir homself, dit is dit, nou gaan ek rus, nou gaan ek aan myself, ek het genoeg weggebere, en die Here sê, jou dwaas. Nou ek dink as 'n mens dit voller wil maak, moet jy 'n klein bietjie verder gaan lees. Nou kom ek help. Dis tog die doel, so kom ons almal saam is hier. As ons na die Bybel kyk in Matteus 6. In Matteus 6 vers 19 praat die Here Jesus alweer. En die Here Jesus sê in Matteus 6 vanaf vers 19 wil hy vir ons iets leer, en dis wat ek vir die kinders vandag wil leer ook. Dis nie te sê omdat dit met jou goed gaan. Dis nie te sê omdat jy 'n mamma en 'n pappa het. Dis nie te sê omdat jy 'n warm bedjie het en kos het, dat alles net reg is nie. Dis nie te sê as alles om jou net vir jou op 'n lepel gegee word, jy gaan hemel toe nie. Dis nie te sê omdat jy klere het en skoene het en kossies en alles wat lekker is daar by die huis, dat dit is waar die lewe gaan nie. Nou meeste ouers, meeste groot mense sal weet, toe dit met jou die heel beste gegaan het in jou hele lewe is toe in jou ma en pa se huis gebly het. Jy het nie 'n saak met waar hulle kos kry nie. Jy gaan sit net by die tafel. Jy gee nie om hoe hulle die elektrisiteit by die yskas uitkry sodat die yskas nie goed kan koud kry nie. En jy gee ook nie om by die melk kos nie, wat hulle nie kyk nie, dan drink jy dit. En die kinders besef baie maal nie wat hulle het nie. Het hulle regtig kos en klere? Het hulle regtig alles wat hulle nodig het? Daar's baie ouers wat beplan. Hulle neem polisse uit. En as daai pappa of mamma doodgaan, dan is daai kind 'n polis. Skoolfonds, universiteit, kar en 'n huis. Alles is gedoen. Is daai kind gemaak in die lewe? Baie ouers dink so. Kom ons kyk wat sê Jesus. Jesus sê in Matteus 6 vers 19. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want daar waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Nou toe ek 13 jaar oud was, toe lees ek hierdie gedeelte oor die interkom van 'n laerskool Oosteind in Sunny Park, Pretoria. Dink u, kinders weet wat dit beteken? Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar. Hoe lyk ons vandag? Hoe lyk ons bankrekeninge? Hoe lyk ons sekuriteit? Die Here Jesus verwys na 'n ryk dwaas, want alles het vir hom gewentel rondom sy fisiese nou. Die Here Jesus gaan aan in Matteus 6, dan sê hy in vers 22, die lamp van die liggaam is die oog. En as die oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. As jou oog verkeerd is, dan sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig
in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Nou vriende, daai vers wil ek onwillekeurig vasmaak aan 'n matrieksertifikaat. As jou matrieksertifikaat swak is, dan is baie dinge vir jou donker. En ons wat ouer is, besef dit, as jy nie 'n eenman saak het of iets waar jy self op jou eie uitgeblink het sonder die skool nie, is jou matrieksertifikaat wat jy het. Dis daai oog. Nou dis nie wat die Here Jesus bedoel nie, maar dis vir ons 'n teken. Dit gee vir jou 'n analise. As 'n kind nie sy kant op skool bring nie, gaan hy sukkel om na skool te werk. Hy gaan sukkel om te volhard, want hy het nooit geleer om te werk nie. En dis wat julle moet probeer verstaan. Maar nou dink jy partykeer, jy kry dit reg. En dan kom die Here Jesus in vers 24, en dan bars hy die babbel. En ek hoop vanmôre die babbel bars. Want Jesus sê, niemand kan twee Here dien nie. Want hy sal of die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Julle kan nie God en mammon dien nie. Die dominee praat nie vandag oor geld nie. Jesus sê, jy kan nie twee Here dien nie. En nou kom die Here Jesus in vers 25, hy sê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, of wat julle sal eet, of wat julle sal drink, of oor jou liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel, en hulle saai nie, en hulle maai nie, en hulle bring nie by mekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Absoluut. Wie tog onder julle kan deur hom te kwel, een el by sy lente voeg? En wat kwel julle oor klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat self Salomo in sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in die oond gegooi word so bekleed, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Ek wil graag hierdie geleentheid probeer afsluit met die volgende woorde. Ek het gesê probeer, as nog bietjie tyd. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Wat verwag God van u en van my? Verwag God dat ons die wêreld eerste stel? Ons werk, ons familie, ons verhoudinge, ons kinders. Ons leef in 'n era waar ouers 2:30 op 'n Sondagoggend opstaan. Hulle kinders 4:00 op 'n Sondagoggend aanry om 4:00 by die bus te wees.
omdat die kinders op 'n toer gaan. Ons leef in 'n era waar ouers 11:30 in die aand by 'n skool wag vir 'n uur en 'n half in hulle karre, want die bus is laat. Ons leef in 'n era waar ouers vir 'n uur en 'n half in 'n skoolsaal gaan sit en wag vir die konsert om te begin. 'n uur en 'n half voor die tyd om plek te hê. Ons leef in 'n samelewing waar as die dominee 5 minute oor die tyd gaan, dan staan mense op en loop. Waar is ons skatte? Waar is die goed wat vir God in die hemel belangrik geword het? Hoe kry 'n kind? Hoe kry 'n 10-jarige kind 'n skat in die hemel? Deur kennis. Van wie? Van wat? Wat weet ons kinders van God? Wat weet ons van God? Ons beplan rugby-wedstryde maande vooruit en ons koop selfs kaartjies. Ons nooi selfs vriende saam en partykeer betaal ons vir ons vriende. Dink u daai vriendskapsband en daai vrygewigheid van jou het skatte opgestuur na die hemel toe? Wat sê Jesus van die ryk man of die ryk dwaas? Wat sê Jesus dat jy nie 2 Here kan dien nie? Dit voel vir my, selfs in my eie lewe, dat 'n mens baie keer op 'n punt kom, dan kom jy agter, maar jy's eintlik besig om jou self te behaag in steede van om God te behaag. Het God se hemel kantoorure? Is daar 'n sekere tyd van die dag of nag wanneer jy nie goud kan opstuur nie? Is daar 'n sekere tyd van die dag of nag waar kosbare juwele die koninkryk van God nie mag binnegaan nie? En dan moet jy daai juwele hier op die aarde probeer uitgee. Want ons is besig met baie dinge hier wat verbygaan. Maar dit wat vir God alles is, trek op die laaste speen. Wat het gebeur in 'n samelewing waar mense nie meer tyd het vir God nie? Wat het gebeur in 'n lewe waar mense sê 'n uur op 'n Sondag is te veel? Vriende, moet ons nie onsself 'n vraag afvra, hoe kan ek God Maandag dien nie? Hoe kan ek Dinsdag in die teenwoordigheid van God binne gaan nie? Hoe kan ek Woensdag parels na die koninkryk toe stuur om my God te behaag, wat my siel uit sonde verlos het? Ons word weggevoer in 'n era, in 'n tydperk waar mense gemiddeld 6,5 ure 'n dag op hulle fone spandeer, op sosiale media. Waarmee is die kerk van God besig? Is ons op 'n plek waar ons skatte in die hemel bymekaar maak, waar ons siele vir Christus najag, waar ons werke getuig van die redding in ons harte, gedryf deur die Heilige Gees van God, of is ons besig om mammon te dien? Ek wil vir u vra in hierdie kort boodskap waar ek nou gaan afsluit. Doen my 'n guns. Jy kan nou 2 dinge doen. Jy kan jou foon uithaal en jou bankbalans check. Jy kan jou hart oopmaak en die Heilige Gees vra
om 'n saldo staat te trek van die koninkryk. En dan vra jy vir die Gees van die lewende God, waarmee is ons besig? Hoe lyk die skatte wat Christus Jesus vereis? Hy sê, nie ek nie, maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, soek dit, werk daarna, dryf na dit toe. Mag ons met die genade van God net na onsself kyk, dat dit nie gaan oor hier nie. Ek wil nie vir jy sê hoeveel mense ek al begrawe het nie. Hoeveel oupas, hoeveel oumas, hoeveel mamas, hoeveel papas, hoeveel boeties en sissies nie. Hoekom raak ons nie net besig met die regte goed nie? Kan ons God se wil in ons lewens eerste stel? En al die ander goeders sal vir jou bygevoeg word. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Vriende, ek het nie gesê gaan leef in armoede nie. Ek het nie gesê gaan word 'n bedelaar nie. Ek het net gesê kom ons kom op 'n plek waar God nommer 1 word. Kom ons stel God eerste en dan kan die res maar volg. Amen. Mag die Here vir ons genade gee. Mag die Here vir ons bekragtig. Laat ons sy woord in ons harte mag vasslaan. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Dierbare hemelse Vader, Here, ons sê vir U dankie. Dankie dat U U seun gegee het. Dankie dat U ons kom vrykoop het van sonde. Here Jesus, help ons dat ons nie ploeter en speel met sonde nie. Help ons, Here, dat ons ons rug sal draai op sonde en dat ons agter U sal aanloop, vasgemaak aan U. Dankie dat U ons vrygekoop het. Here Jesus, ek wil in hierdie oomblikke kom bid en vir U dankie sê vir ons gemeente. Dankie vir elke mens wat in hierdie gebou sit vandag. Dankie vir elke persoon wat die woorde kon aanhoor en Here, as daar die woorde in mense se harte aan die brand gesteek mag word vir U, dat die skatkamers van die hemele mag juig deur dit wat ons opstuur in hierdie oomblikke voor U. Laat ons U verheerlik. Laat ons U eerste stel in ons lewens. Dankie vir dit wat vir ons berei is vandag in die saal hier langs hang. Dankie vir die voedsel wat vir ons gebring is. Dankie vir hulle wat dit vir ons voorberei het. Ons kom vra, Here God, dat U dit sal seën in elke liggaam. En Here, dat die krag wat ons daaruit put aangewend sal word tot uitbreiding van U koninkryk. Word verheerlik in ons midde, lewende God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Kom ons sluit hierdie erediens af deur lekker saam te sing. U kan dan daar by die saal ingaan, stelling inneem, en as die dames by hulle punte is, dan gaan ons lekker saam kuier en lag. Baie dankie. Kom ons staan. Kom dank nou almal God, met hart en mond en hande, loof hom wat wonders doen, tot in die verste lande, van vroeg van kindsbeen af, het hy ons trou bewaar, en tot vandag toe nog, geseën en gespaar. O God, so ryk en goed, gee ons solank ons lewe, altyd 'n blye hart, as dit U wil is vrede, laat U genade ons beveilig.
ons voor God, die bron van alle lewe, die Vader, Seun en Gees, almagtig en verhewe, die enige God ons roem, die krag en majesteit, o Heer, ons wil die noem, ons God in ewigheid. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teeropsoekende gemeenskap van sy Heilige Gees met die elkeen wees en bly. Amen.